Phyllis, Phyllis, dis tyd om te bad. 1, 2, 3, 4, jy word lekker nat. Kyk hoe spat die water verby. Lenka hou nou weer van my. Phyllis, Phyllis, dis tyd om te bad. 1, 2, 3, 4, alles is op nat. Nou gaan ek weer lekker ruik en weer mooi vir almal lyk. Ah, Hallo, Phyllis. Ah, hier is jy, Lenka. Is hier so. Och, kan jy my badwater wegvat? Dis bietjie in die pad. Ja. Och, ek het lekker gery. En die bubbles is ook weg, né? Nee? O, oh, het jy die bubbles gesien? Ek het hulle gesien. O, oh, Lenka. Ek het myself gereinig. Ken jy daai groot woord? Wat is gereinig? Oh, Of hoe reinig jy jouself as jy bad? Ek kom skoon. Ek kom skoon. En my ouma het 'n groot woord vir my geleer. Sy sê, "Phyllis, jy stink." Sy Ja. nou net so vir Ja, jou. sy sê onder daai vlekkies van jou moet jy bietjie was. Sjoe, Ja. net so, dit is nogal reguit, né? Nee? Ja, sy's reguit, ouma, maar Lenka, as jy stink, stink jy. Dit is so. Maar Phyllis, ek het een keer in die Bybel oor reinig gelees. O, oh, reinig is daar so Ja. groot woord in die Bybel ook. Ja, ek weet nie wie ouma gehoor, sy is definitief in die Bybel, Ja. né, om skoon te kom, né? Ja, Okay, en dit staan in Lukas 5, okay? van reinig. Ja, maar weet jy wat 'n melaatse man is? Nee, ek weet nie. Okay, maar dit is iemand vol swere en dit as dit oopbars is dit goeie goed wat daar uitkom. Hulle klere is vuil, hulle stink en alles. Dink nou En net. niemand wil naby hulle kom nie, want dit is 'n aansteeklike siekte. As hulle naby kom, kan hulle dit ook miskien kry, né? Waar moet sulke melaatse mense dan bly? Hulle moet buite die stad bly. Hulle mag nie in hulle plekkie bly waar hulle gewoonlik bly nie. Ja, en daar was eendag Lenka, hulle moet lockdown. Presies. En dit is die corona wat maklik val nie Ja. maklik nie, want dit word Dit aangesteek. steek aan, ja. dit steek aan. En Phyllis, en toe hoor hy daai melaatse man, Jesus is in die stad. Ja. Nou melaatse manne mag nie in die stad wees nie. Anders word hulle met klippe gegooi tot hulle dood is. Wat? Nee, dit is 'n bietjie wreed. En my ouma sê hulle is onrein. Ja, dit is so. Ja. Hulle, ja. En hy hoor toe Jesus in die stad en hy is besig om stad toe te loop. Hy waag dit. Ja, hy doen. Ek sou nie, maar hy was so Desperaat. om genees te word, né? Ja, om ja, gereinig ja. te word. Ja. So hy het geloop na Jesus toe. Ja. En toe hy vir Jesus sien, toe sak hy soos in sy knieë sak so in Ja. en hy gaan so op sy knieë en hy vra vir Jesus. Ek dink hy was so siek, hy kon nie eens meer loop nie. Ja, nee, ek dink hy het baie ver geloop. Oh. ook. En hy sien vir Jesus, hy sak neer, hy's op sy knie en vra vir Jesus, Jesus, kan Jesus asseblief my reinig? Ja. En Jesus steek sy arms soos vir hand uit en Jesus sê ek wil. So Jesus wil altyd mense Hy help. wil, né? Nee? Ja. En toe gereinig Jesus hom. Net so. Net so, dis cool, hè? Oh, maar weet jy wat, Lenka, dit laat my dink aan 'n mens se hart. Hoekom? Mens se hart kan ook onrein wees. O ja, so sonde wat jy doen en al daai goed. Ja, slegte dinge wat jy doen, Lenka, Ja. partykeer. Dan doen mense so baie slegte goed. Hulle dink Jesus wil hulle nie meer help nie. Dis erg, né? Nee? Maar dis nie die waarheid nie. Jesus Lenka. wil help. Soos daai melaatse man wat vir Jesus gevra het dat Jesus hom kan help en Jesus sê ek wil. Hy wil. Ja. En daai melaatse man was desperaat. En Ja. as jou hart vol sonde is, Lenka, Wat dan, Phyllis? moet jy desperaat raak. Laat Jesus jou skoon was. en dan word hy weer spierwit. Ja. Witter as Sneeu, ja. sneeu. Kan hy En jou as ons ook die huis afstof, daai houtgoed. As die stof so daar kom sit en jy vat 'n lappie dan, dis so mooi as dit skoon is. So blink, né? Ja. Blink. Phyllis, ek moet sê, jy ruik vandag so lekker. Nadat jy jou bad gevat het, oef. Lekker, né? Ja. Ek gaan net ook ruik. Oh, Jy het 'n lieflike reuk. 'n lieflik. Oh, Lenka. Maar weet jy wat? Wat? Weet jy wat? Wat? Mense met skoon harte kan ook 'n lieflike geur afgee. So is dit. Dit is soos as jou lig skyn. Mense kom met ag bring besoeke. Dis soos en hulle wil net meer en meer van dit hê. Ja, hulle ruik jou en hulle sê, "Ooh, ek wil hê wat jy het, Lenka." Ja. En Phyllis, ek wil ook so skoon wees soos jy. Ek dink almal wil, dit ruik so lekker. Maar weet jy, Lenka, hoe kom 'n mens skoon? Hoe, Phyllis? Hoe kry jy jou hart skoon? Ek weet hoe kry mens mense vere Ja, jy skoon. vat 'n spasie, sit seep op, jy was jouself. Ja, ek het net gesê. Maar Lenka, Dit is hoe 'n pap, oh, sorry, 'n hoenderhaan. Hoenderhade skoon bad so, word, hulle bad so. Maar weet jy hoe kry mens mense hart skoon? Vertel my, Phyllis. Jy sê vir Jesus, né? Vergewe my vir alles wat ek doen. Alles, alles. En Alles. dan noem jy sommer daai alles. Jy sê, Jesus, vergewe my dat ek Daar's baie goed, Phyllis. Ek kan nou nie eers dink nie, Lenka. Dat ek lelik gepraat het met dat my ek nie vir my kinders. ma geluister het nie en ek sal volgende keer vir haar moet luister. Vergewe my dat ek nie Het jy al mooi gesê dat jy gejok het? Jy sien, is al daai goed. Ja, dis baie lelike goed daai. Ons moet dit nie doen nie. En Dis ek ken soms 'n moeilik, tannie, maar ek ken ja. 'n tannie, haar naam is Tannie Marlene. Ken jy haar? Ja. Sy sê altyd, né? Jy kan nie net vir Jesus sê vergewe al my sonde nie. Jy moet sê, Jesus, vergewe my. Dit, dit en dit. Jy wil op hulle name doen. Ja, en weet jy wat die Heilige Gees, ken jy hom? Ja, ek doen. Hy wys vir jou partykeer, hoorie Lenka, Hoorie, Phyllis. vra vir Jesus dat hy jou vergewe vir daai tollerasies wat jy aanvang. En weet jy wat? Jesus vergewe jou. Hy doen. Soos hy sê, hy wil. Dis nie dat hy nie wil nie, hy wil. Dis net jou eie keuse wat jy moet maak. En weet jy wat? Dan word jy rein. Rein. Rein, skoon soos Phyllis. Ja, maar jy sê nie witter as sneeu nie, maar jou skoene ruik lekker. Jy gee 'n lieflike geur af. Maar weet jy, Lenka, so skoon soos wat ek nou is, wil ek my hartjie ook skoon hê. Ons wil 'n lieflike geur hart hê. Ja, Lenka. Lenka, hoe was ek my hart? Om vergifnis te vra, maar op dit so om dit op die naam te noem. Nie net te sê, o Jesus, vergewe my. Alles nie. Want wat is dit nou? Sê dit, sê dit, sê dit, sê dit. Nou, Lenka, ek gaan nou 'n skoon hartjie en skoon vere hê. Ja, maar jy blink ook sommer. Soos 'n nuwe kar as jy klaar gewas het. Maar Lenka, het jy my mooi liedjie gehoor? Of was jy ver? Ek was 'n bietjie ver, maar ja, half half. Ek het my naam gehoor. O, o. Ja, ek was bang. Nee, dat as ek nie bad nie, gaan jy nie van my hou nie. Ek hou altyd van jou, Phyllis. Oh, dankie, Al is jy Lenka. stout, hoe stout? Dankie, Ooh, jy Lenka. bly my Phyllis. Maar Lenka, ek dink die maatjies verstaan nou. Ons moenie net buite skoon wees nie. Ook binne in ons Ook harte, binne. né? Binne, binne, binne by ons harte. En soms ons gedagtes ook. Ook. Ja. Lenka, maar ek dink ek moet weer my liedjie sing nie, né? Nee, dis 'n bietjie 'n lang liedjie daai. Okay. Ja, as hulle die liedjie wil kyk, gaan hulle begin van die video sien. Okay. Ja. Okay. Sien ons die maatjies weer volgende week. Ja, okay, bye julle. Ek gaan so bly wees. Bye. Bye.